Begin jou dag met Communion op Kruisbaaie met Dr. Leonie elke oggend om 7:30. Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons boodskap vir oggend is: Here, laat dit met my gebeur soos U sê. En jy kan solank jou Bybel oopmaak in Lukas 1 en dan gaan ons eers saam bid en ons gaan die aangesig van die Here soek vir die woord. Abba Vader, baie dankie dat U hand oor ons is. Jesus, dankie dat U hoor wat ons sê. En Here, ek bid dat U die boodskap U naam sal verheerlik. En Heilige Gees, dankie dat U in ons is, dat U met ons sal werk terwyl U die woord uitgaan. En dankie Here dat ons weet ons sal verander aan die ander kant uitkom. Amen. Nou Maria, die moeder van Jesus, is dan seker een van die bekendste vrouens wat daar in die Bybel van gepraat word. In Lukas 1 lees ons van Maria, 'n jong meisie wat verloof was aan 'n man met die naam Josef. Nou as jy dink, was Maria, as jy kyk na die grondtaal en bietjie navorsing, was sy omtrent 14 jaar oud gewees en sy was verloof gewees aan Josef. En dan sê die woord vir ons, toe hierdie engel Gabriël aan Maria verskyn het, was sy eerste woorde gewees: moenie bang wees nie. En jy kan gaan kyk na almal wat geroep word deur God, is die boodskap altyd: moenie bang wees nie. So dit gee vir jou en vir my 'n baie groot boodskap, om te weet dat die Here weet hoe jy voel. Daardie wat ek en jy baie keer sê, ek weet nie hoe gaan ek dit kan doen nie, ek weet nie hoe gaan ek vir mense kan bid nie, ek weet nie hoe gaan ek iets beteken in die koninkryk van God nie. Daardie woord is vir jou, dat jy en ek sal weet, hy weet hoe ons voel, en hy sê vir ons, moenie bang wees nie. En dan bring hy hierdie woorde, hy sê, want God bewys genade aan jou. En hierdie feestyd staan vir my uit in elke lig wat ek sien. God se genade wat tot by ons gekom het. Jesus, die lig van die wêreld, wat na die wêreld toe gekom het om lig te bring, om die duisternis te verdryf, die duisternis uit te doof, en die duisternis kan niks aan hom gedoen het nie. Hy sê, jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. En nou moet ons weet, hier word gepraat van die maagd, die jong meisie wat 'n maagd is. En dan die mooiste woorde waaroor 'n volgende boodskap van my gaan. En jy moet hom die naam Jesus gee. As ek net daar die naam Jesus noem vanoggend, dan gaan daar soveel salwing deur my. Daar gaan soveel liefde deur my. Daar gaan soveel deur my, dat God so presies is, dat hy wou gehad het sy seun se naam moet Jesus wees. Want Jesus beteken redder. Hy sal groot wees en hy sal die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee. En nou sal hy ook terug onthou dat God se belofte aan Dawid was, dat daar altyd een op sy troon sal sit, so seker soos die son skyn, die maan daar is, sal daar altyd een op sy troon wees. En dan sê hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid, aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. En dan lees ons hierso dat Maria verbuisterd was oor hierdie boodskap. Ek dink daar moes soveel goed deur haar kop gegaan het. En sy begin dink, die eerste, hoe kan so iets moontlik wees? Sy weet sy is nie getroud nie, sy weet sy het nog nooit met 'n man omgang gehad nie. Hoe kon sy ooit 'n seun in die wêreld gebring het? En sy het nie net haar gedagtes vir haarself gehou nie. Sy het dadelik ook vir hierdie engel gevra,
Maar hoe kan dit moontlik wees? En Gabriël sê vir haar, want die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in haar wek. Dan voeg hy hierdie woorde by, niks is vir God onmoontlik nie. Maak nie saak watter probleme sy op daardie oomblik in die gesig gestaar het nie. Maak nie saak watter probleme jy in die gesig staar nie. Dalk weet jy, die tyd is nou nader, dat van die kuiermense, van jou familie, gaan kom, en dalk weet jy, jou verhouding met hulle is nie reg nie, is nie goed nie, en jy wonder dalk in jou hart, hoe gaan ek hierdie Kerstyd deurkry? Jy sit dalk alleen, en jy wonder oor, hoekom is ek alleen? Maar nooit ooit weet jy, hoe gou God met 'n boodskapper van hom by jou kan opdaag en jou hele lewe verander nie. Wonder altyd waarmee was jong Maria besig op daardie oomblik? Het sy dalk gedink aan Josef, het sy dalk gedink aan haar omstandighede, aan haar lewe, hoe gaan haar lewe vorentoe wees? En net skielik kom verskyn Gabriël aan haar. En die Bybel sê vir ons ook, dat alle dinge moontlik is vir die een wat glo. Omdat ons geloof is in die een vir wie niks onmoontlik is nie. Geloof is nie in my nie. En as jy nou luister na die boodskap en jy dalk nou op die eind van die jaar 'n boodskap gekry, dat jy 'n ongeneeslike siekte ly, wil ek vir jou sê, niks is vir God onmoontlik nie. Wat jy ook al deurgegaan het, wat jy voel, dalk, maar ek weet nie hoe gaan dit ooit verander nie, wil ek vir jou sê, sy eerste woorde vir jou is, moenie bang wees nie, begenadigde. God se genade sal vir jou genoeg wees. En wat sê Maria? Nadat al hierdie goed deur haar gedagtes geflits het, sê sy hierdie woorde. Ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat U gesê het. En in hierdie tyd, geliefde, is die vraag, gaan ek en jy kan sê, ons is tot beskikking van die Here, laat gebeur wat hy gesê het. Ek dink nie ons besef in watter situasie sy was nie, dat hulle haar kon dood gestenig het, maar wat sê sy? Nie wat met my aangaan nie, maar dat ek doen wat God gedoen wil hê. Sy was bereid om ernstige gevolge te dra, en sy het geweet dat die mense haar so kan verwerp, en is dit nie baie keer wat met ons gebeur, dat die mense die naaste aan ons, wanneer ons lewe draai vir die Here, ons begin verwerp nie. Sy het binnekant in haar gedra, die grootste genade, en dit is waarmee ek wil afsluit. Laat met my gebeur, Here, wat U gesê het. En dan kan jy ook gaan lees in die volgende hoofstuk, hoe haar loflied geklink het, toe sy vir Elisabeth gesien het. En nou wil ek hierdie afsluit, met hierdie feesmaaltafel, wat die Here vir ons dek, elke oggend as ons bereid is om dit so te kan sien, om ook vir Jesus te kan sê, Jesus, dankie vir U bloed, wat vir my gevloei het. Here, laat daar met my gebeur, wat U bloed gesê het, met my sal gebeur. En dat ons kom by daardie plek en sê, Here, ek wil vergewe, ek wil vryspreek, want U, Jesus, my redder, is binnekant in my. Dankie vir U bloed, Jesus, wat my ook beskerm, net soos wat Maria beskermd was, onder die hand van God, net so, Here, beskerm U ons.
Dankie ook Jesus vir u liggaam wat vir ons gebreek is. Here Jesus, breek ook hierdie woord vir ons asseblief oop, hoe ons in hierdie tyd tot u beskikking kan wees. Salf ons, Here, en help ons. En ook, geliefde, laat dan met jou gebeur, wat Jesus se woorde was, deur sy wonde is jy genees. Amen.